Genesis 10. Die volgende is 'n lys van die nakommelinge van Noag se drie seuns, Sem, Gam en Jafet na die vloed. Die nageslag van Jafet was Gomer, Magog, die Mediërs, die Grieke, Tubal, Mesek en Tiras. Die nageslag van Gomer was Askenas, Rifat en Togarma. Die nageslag van die Grieke was Elisa, Tarsus, die Kittiërs en die Rodaners. Hulle nageslag het seevaders in verskillende lande geword. Elke stam het sy eie taal gehad. Die nageslag van Gam was Kus, Egipte, Put en Kanaan. Die nageslag van Kus was Seba, Gavila, Sabta, Rama en Sabteka. Die nageslag van Rama was Keba en Dedan. Een van Kus se nakommelinge was Nimrod, die eerste krygsman op aarde. Hy was 'n voortreffelike jagter voor die Here. Sy naam het soos 'n spreekwoord geword en mense het gesê, soos Nimrod, die beroemde jagter voor die Here. Met die stede Babel, Erek, Akkad en Kalne het hy die grondslag vir sy ryk in Sinar gelê. Daarvandaan het hy sy ryk na Assirië toe uitgebrei. Daar het hy Nineve, Rehoboth Ur en Kalach gebou. Tussen Nineve en Kalach het hy ook Resen, wat 'n groot stad was, gebou. Egipte was die voorvader van die Lydiërs, Anammers, Liabeërs, Naftuagiete, Patrosane, Kaslugiete en Katoriete, uit wie die Filistyne afgestam het. Kanaan se oudste seun was Sidon, die voorvader van die Sidoniërs. Kanaan was ook die voorvader van die Hittite, Jebusiete, Amoriete, Girgasiete, Hewiete, Erekiete, Siniete, Arwatters, Semareërs en Hamatiete. Mettertyd het stamme van die Kanaaniete versprei en het die grense vanaf Sidon tot by Gaza gestrek, op pad na Gerar toe en in die rigting van Sodom, Gomorra, Adma en Sobeim by Lesa. Dit was die nakommelinge van Gam, aangedui volgens hulle stamme, tale, onderskeie gebiede en nasies. Vir Sem, wie se ouer broer Jafet was, is daar ook kinders gebore. Sem was die voorvader van die Hebreërs. Sem se nageslag was Elam, Ashur, Arpaksad, Lud en Aram. Die nakommelinge van Aram was Us, Gul, Geter en Mas. Arpaksad was die voorvader van Selach en Selach was die voorvader van Heber. Heber het twee seuns gehad. Die eerste was Peleg, verdeling, want in daardie tyd is die mense verdeel en het hulle oor die aarde versprei. Sy broer se naam was Joktan. Joktan was die voorvader van Almodad, Selef, Gasermawet, Jerag, Hadoram, Isal, Dikla, Obal, Abimael, Skeba, Ofir, Gavela en Jobab. Die nakommelinge van Joktan het gewoon in die gebied van Mesa na die oostelike heuwels van Sefar. Dit was die nakommelinge van Sem, aangedui volgens hulle stamme, tale, onderskeie gebiede en nasies. Dit is die geskiedenis oor die afstammelinge van Noag se seuns, aangedui volgens hulle afstamming en onderskeie nasies. Dit is die stamme waaruit die nasies wat na die vloed oor die aarde versprei het afkomstig was.